Genesis. God gee Adam en Eva 'n keuse om naby aan hom te leef. Julle mag nie van die vrug van die boom in die middel van die tuin eet nie. Genesis 3 vers 3. Dis 'n heerlike sonskyndag. Eva sit op 'n klip. Skielik sien sy 'n dier wat sy nog nie van tevore gesien het nie. "Wie is jy?" vra sy. "Ek is die slang," antwoord die dier terwyl sy lang tong heen en weer flits. "Ruik jy ook hierdie heerlike geur? Dis vrugte wat aan die boom hang." Die boom is in die middel van God se pragtige tuin. Helder vrugte hang aan die boom se takke. "God het gesê ons mag nie van hierdie boom se vrugte eet nie," sê Eva. "Ons mag enige ander vrugte eet, maar nie hierdie boom se nie." Die slang seil teen die boom op en konkel homself om een van die groot takke. "Is jy seker? God het gesê jy mag nie hierdie vrugte eet nie. Hy is net bang julle sal soos hy wees. As julle dit eet, dan sal julle oopgaan en julle sal alles verstaan." Eva se maag knor. Sy is honger. Miskien moet sy net een ou happie vat. Sy strek na die boom toe en pluk een van die groot, helder vrugte. Sy vat 'n groot hap. Die sap drup van haar kin af. En net toe loer Adam om die boom. "Adam, jy moet hier probeer. Oh, die vrugte is so soet en sappig," sê Eva. Adam weet, God het gesê, hulle mag nie van die vrugte van hierdie besonderse boom eet nie. Maar hy vat in elk geval 'n allemintige hap. Adam kyk vir Eva. Eva kyk vir die slang. Die slang seil vinnig weg in die bos. Iets het verander. Iets is nie reg nie. Adam en Eva hoor God in die tuin loop, maar in plaas daarvan om na hom toe te hardloop soos wat hulle altyd doen, het hulle skaam gevoel en weggekruip. Adam en Eva het gesondig. Hulle was ongehoorsaam aan God. Hulle sonde het Adam en Eva van God se teenwoordigheid af weggevat. Adam en Eva kon nie meer in die tuin bly nie. Hulle het geweet dat God nog steeds vir hulle lief was, maar hulle lewens sou van nou af baie anders wees. Wat jy moet ontdek. Nadat Adam en Eva uit die tuin uit is, het God 'n engel met 'n brandende swaard by die ingang gesit, sodat niemand weer daar kon ingaan. Memoriseer Genesis 3 vers 3. Julle mag nie van die vrug van die boom in die middel van die tuin eet nie.